Geland en die les wat ek voorberei vir die graad 4 klas is oor die gedig Muskiet. Die doel van hierdie les is om die gedig te probeer verstaan en sin te maak wat die digter skryf en probeer sê. Ons sal kyk na die woordeskat wat hy in die gedig gebruik en die emosionele verband dit met die lesers het. Die rympatrone en die herhaling sal ook ons na kyk na die laaste klank, whatever. Ek sal nou die gedig vir die klas lees op die volgende bladsy. Hy muskiet, jou sommerige ding, al op een noot sing, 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 zoei teen die dak en zoei op my kop, zoei teen my neus en daar sit die knop. Nee, 'n muskiet, laat staan nou nik of ek sal jou mos papelaaitjies druk. My opsomming waar ek oor die gedig gaan. Die gedig gaan oor die muskiet wat iemand irriteer. Die muskiet maak 'n geraas. Die persoon word gebyt en kry 'n knop op sy neus. Hy skree vir die muskiet om weg te gaan. Ek sal nou die klas 'n kans gee om vrae te vra voor ons met die oefening begin. Die muskiet. Hy is beskryf as die Ek sal 'n opsomming doen oor die muskiet wie beskryf is as die probleem in die gedig. Studente sal hulle hande opsteek om die vraag te beantwoord. Vraag 1. Wat probeer die skrywer oor die muskiet sê? Dat die muskiet hom pla en dat hy moet weggaan. Wat gaan hy met die muskiet doen? Hy wil die muskiet doodslaan. Watter klank maak die muskiet? Dit maak 'n zoei klank. Wat doen die muskiet aan die skrywer? Dit byt hom op sy neus. Wat gebeur toe die digter gebyt was? Hy kry 'n knop. Nou sal ons met die oefening begin. Oefening A sal oor die agtergrond gaan van die gedig. Vraag 1. Wie is die digter? Die digter is Pieter W. Grobbelaar. Wat is die titel van die gedig? Muskiet. Waar speel die gedig af? Dit speel af in die digter se kamer. Oefening B. Wat woorde word verhaal in die gedig? Wat sing, sing, sing? Wat doen die herhaling aan die gedig? Dit gee ruimte en patroon. Die woord hy, wat beteken dit? Die digter praat met die muskiet. Oefening C. Nou sal die studente die volgende blokkiesraai voltooi. Onthou dat al die woorde sal in die gedig wees. Nommer 1. Klein stukkies papier. Papeljaaitjies. Nommer 2. 'n Muskiet bytmerk. 'n Knop. Die klank wat die muskiet maak. Zoei. 'n Houding wat iets het. Nik. 'n Insek wat bloed drink. Muskiet. Leerders moet die klankbotsing van hierdie in die blokkies toepas. Byvoorbeeld, die gedig maak die muskiet Byvoorbeeld, in die gedig maak die muskiet die zooi klank. Nommer 1. Die leeu. Brul. Die gans. Hy blaas. Die koei loei. Die skaap blêr. Die by piep. Die akedus zoem. Die volstruis brom.